Я, ай лали. Я, ах. Я. Nee, dis lekker man. Dis lekker. Hallo. Ooh, hallo vriende. Dis ek, Corrie. Welkom by hierdie week se episode van Pas in of Pos uit. En kom ons kyk, waar kuier ons hierdie week? Jessie vriende, ek is bitter opgewonde, hoor. Ooh, ons kuier in 'n juweel van 'n plekkie. Ons kuier hierdie week in die hartjie van die tuinroete. Ja, 'n plekkie genaamd Karatra. Julle het al van hom gehoor. Ooh, pyk mense, hoor, pyk. Ons kuier lekkie by Lali hulle, Lali Bosuidenhout. En Lali het al vir ons 'n paar askoeke gebak. Ons het al 'n paar kringe in hierdie bos rond gehardloop, hoor. Sal ek vir julle sê, maar is bitter lekker. Maar kom ons kom tot die punt. En kom ons deel met julle die top 5 wenke om in te pas, sodat julle nie hoef uit te pos uit Karatra uit nie. Kom, kom ons kyk. Nommer 1. Nou kyk, jou bank. Hy moet nie binne in jou huis wees nie. Dis nie waar die mense is nie. Jou bank is buite op die voorgras. Die rede hiervoor is, ons wil hê die vriende moet ons sien. Hulle moet sien ons wil hê. Ons is lus vir 'n kuiertjie. Hulle kom oor, ons almal kuier hier op die voorgras. Die ander vriende sien daar's iets 'n storie aan die gang. Ons kom saam, ons sing 'n paar liedere. Ag man, dit gaan jolig. Jolig hierso. Baie lekker. Nommer 2. Nou kyk. Joeg, goeie mense hierdie, hoor. Kyk hulle. Die een ding is, hulle is baie familievas. Dis baie belangrik. Nou kyk, jou sissie is ook jou tannie, né? Sien julle nou? Baie familie vas, bitter belangrik. Nommer 3. Kyk, 'n man moet nie sleg lyk nie in die bosie. So, jou klerekas bestaan hoofsaaklik uit kaasdoek, né? Kaasdoek, julle ken hom? Ja, bitter belangrike element. Maar hy kan die kleur kan pas by jou persoonlikheid. Nee, soos julle kan sien, hy pas by jou persoonlikheid. Jy kan die truitjie inbring, maar hy moet nie oorvat nie. Hy moet nie oorvat nie. Kaasdoek. Nommer 4. Nou kyk, ons stap nie net kringe in hierdie bos rond nie. Nee, kyk, ons moet selfs effens verder gaan. En daarvoor het ons die motortjie nodig. Die motortjie bestaan hoofsaaklik uit meer as een motor. Jou byvoorbeeld, hy lyk amper, hy moet amper lyk soos Joseph se Technicolor Dreamcoat, soos die Engelsman sê. Sy deur is byvoorbeeld Volkswagen en die bonnet is byvoorbeeld Ford. Kleure moet verskil. Wisbelik. Kyk, hy moet aanpas by jou persoonlikheid en jou kaasdoek, né? Nee, baie belangrik. Nommer 5. Nou kyk, vriende, Dit is die belangrikste aspek. Jou belangrikste besitting is hierdie ouetjie. Die byl. Hy moet vlamskerp wees, hoor, want jy moet doen wat talle generasies voor jou gedoen het. En dit, vriende, is houtkap. Bitter belangrik. Houtkap, ons kap hout vir verskeie redes, maar Hierdie is jou, jy gaan nie oorlog toe sonder 'n geweer nie, né? Nee. Vriende, nou daar het ons nou hierdie week se top 5 wenke om in te pas, sodat jy nie moet uitpos nie in Karatra. Dit was baie lekker. Ons het lekker hier by Lali Bosuidenhout gekuier. Ons het kringe gerond gehardloop en ag, ons gaan sommer gou weer terugkom. Ek kan nie wag nie, kan nie wag nie. Maar kyk, ons gaan nou eers vorentoe na die volgende plekkie toe. So ons sien julle volgende week. Dan kyk ons na die volgende top 5 wenke om in te pas sodat jy nie moet uitpos nie. Tata. Ja, Lali. Ja, man.